Dis daardie tyd van die jaar waar matriekmeisies oorals begin regmaak vir die dag waaroor hulle al lank droom. Ek en my ma het al van graad 8 af begin beplan. Die rok. Ek is hulle ouwe hand in die gedig. Dis so sweet. Het lyk baie mooi, die bling is baie mooi, ek hou van het laag sit. Die metgesel. Dis die mooiste wat ek al ooit in my lewe gesien het. Die fyn details en die rooi tapijt. Hoeveel mense? Hy is baie mense. Al hierdie dinge en meer maak 'n matriekafskeid een van die belangrikste belewenisse in 'n hoërskoolmeisie se lewe. Sal die aand alles wees waarvan hulle droom en wat kan alles verkeerd gaan? Kom saam met my, Sikiem Lambo, waar ek elke episode saam met drie meisies die pad na 'n perfekte aand stap.